Seun. Pa. Ek is bly jy het gesê ek moet jou kom sien, want ek het 'n voorstel. En dit is? Ek wil die eiendom by jou koop. Almal weet die plek is, so te sê, myne en dit staan vol van my goed. So kom ons maak dit amptelik. Ek sal vir jou 'n goeie prys gee en dan sal ek maandeliks afbetaal. Ek het dieselfde aanbod vir Sandra gemaak nog voor sy oorlede is, maar ongelukkig kon sy nie terugkom na my toe nie. Pa wou die plek by tannie Sandra koop. Wanneer? Na sy kom kuier het. Ek het haar by Silverstam gaan sien. Ek kan dit nie glo nie. Pa het haar gaan sien om die eiendom in die hande te kry. Dit terwyl sy siek en swak was. Seun, ek wou dinge net eenvoudig maak. Vir pa. Ja. Is dit hoekom pa daar wou wees toe sy kom kuier het? Maar ek moet iewers bly en jy, jou broer en jou suster gaan die plek in afval. Hou op maak asof pa aan die familie dink. Pa dink net aan pa self, soos altyd. Ek het pa ingeroep om te sê die huis is myne. So pa kan solank pa se goed begin pak, want ek wil so gou as moontlik in my huis intrek.